Dit is Augustus maand, 'n maand wat aan jou as vrou toegewy word. Ek is Aubrey Botha. Dit is my voorreg om met jou te gesels oor vrou wees vanuit 'n Bybelse perspektief. In 'n volmaakte wêreld wil ons graag glo dat geen vrou ooit hoef seer te kry of hartseer hoef te wees nie. Maar ongelukkig en hartseer om te sê, lewe ons nie in 'n perfekte wêreld nie. Daar is talle vrouens wat op een of ander wyse in die lewe seer gekry het. Hoor wat sê Jesaja 54 vers 6. Jy is soos 'n vrou wat weggejaag is en wat seer gekry het, soos 'n jong vrou wat op die straat uitgegooi is. Die woord sê vandag vir jou wat dalk seer gekry het, in vers 7 die volgende: Maar die Here roep jou terug en hy sê vir jou, ek vat jou nou met groot liefde weer terug. Met liefde wat nooit sal ophou nie. Jesaja 38 vers 5. Ek het jou gebed gehoor, jou trane gesien. Weet dit, God weet van jou. Hy sien jou raak en hy wil jou help, vertroos en oplig. En ek wil jou aanmoedig, indien jy dalk in 'n seerkry verhouding of situasie is, staan op met die krag van God binne in jou. Neem vandag 'n besluit. Ek is die beminde van die Here. Tot hiertoe en nie verder nie. Daar is hulp vir jou. En ek glo in Augustus, Vrouemaand, sal daar vir jou oorwinning wees. Mag God se genade, vrede en oneindigende liefde met jou wees. Baie blessings vir jou.